Nehemia, hoofstuk 1. Hier is die gedenkskrif van Nehemia, die seun van Hakalja. Nehemia se kommer oor Jerusalem. In die 20ste jaar van Artasasta se koningskap, in November, was ek by sy vestingstad Susan. Hanani, een van my broers, het my saam met ander persone uit Juda kom besoek. Ek het hulle uitgevra oor die Jode wat die ballingskap oorleef het en oor die omstandighede in Jerusalem. Hulle antwoord was: Dit gaan nie goed met die mense wat uit die ballingskap teruggekeer het en daar oorgebly het nie. In die provinsie Juda is daar groot ellende en bespotting. Jerusalem se muur lê om en die stadspoorte is deur vuur vernietig. Toe ek dit hoor, het ek gaan sit en huil. Vir dae aan een het ek getreur, gevas en tot die God van die hemel gebid. Ek het gesê: Here, God van die hemel, U is die groot en vreesaanjaende God. U hou by U verbondsbelofte. U is getrou in U liefde teenoor die wat U gebooie liefhet en gehoorsaam. Hoor my gebed. Kyk, en U sal sien dat ek dag en nag vir die mense van Israel, U dienaars, intree in gebed. Ek bely dat ons teen U gesondig het. Selfs ook ek en my familie het sonde gedoen. Ons het verkeerd opgetree deur nie die opdragte, voorskrifte en bepalinge wat U vir die knegg Moses beveel het, te gehoorsaam nie. Hou tog in gedagte wat U vir U knegg Moses gesê het. As julle ontrou is, sal ek julle onder die volke verstrooi. As julle egter na my toe terugkeer en my bevele gehoorsaam, sal ek julle terugbring na die plek waar ek verkies dat julle my moet aanbid, al is julle oor die uithoeke van die aarde versprei. Hulle is u diensknegte, u volk wat u deur u groot mag en oorweldigende krag verlos het. Here, hoor asseblief my gebed. Luister tog na ons gebede, ons wat u graag wil eer. Laat my tog vandag suksesvol wees wanneer ek die koning 'n groot guns vra. Laat hy my goedgesind wees. In die stadium was ek die koning se wynkelner. Tot sover.